Welkom hier by Farm Spice, ons is hier by Agri HX, hierso in Limpopo vandag, nee. Alraai wat, daar is 'n ding wat jou cruiser nodig het, wat jy nie geweet het uit nodig het, nee. Praat hier met Devin, hy gaan my 'n bietjie meer vertel, presies, wat is die ding wat hulle gebou het, hierso, hoe werk hy, en kyk hoe mooi lekker op 'n Hilux. Awesome hierdie. Devin, hoe like it? Nee, lekker baie dankie en julle. Doodstil rustig. Yes. Sê 'n bietjie vir my, gee my net so 'n bietjie agtergrond, Defcon, wie's julle, wat maak julle presies, waar kom julle vandaan? Okay, so Defcon het oorspronklik begin in Namibië. Ja. Ons het oorgeskuif onlangs Standerton toe en ons spesialiseer meestal in hierdie wat ons noem U-trays. Ja. En ons iets wat ons in 'n baie anderster maak as al die ander ouens wat U-trays bou, is onder andere ons rib mounting stelsel. So met ander woorde, dit is upright brackets wat op jou chassis vasbou en dit help so vir as jy op grondpaaie ry en so dat hy bietjie meer die vibrasie kan absorbeer en nie jou chassis kraak nie, want jy wil nie dit hê. Kyk, ek vat as hy nou vir jy uit Namibië uitkom, nê. Hy's gebou vir grondpaaie, nê. En plaaspaaie. Ja. Dit is daar by julle, die teerpaaie bestaan mos nie so lekker daar nie. Nee, wat, jy kry so nou en dan kry jy 'n teerpad, maar meeste van die tyd is dit grondpad en hulle is gewoonlik rof. Okay, nou kom ons dan, ek wil so 'n bietjie deur hulle stap, nê, nee, want ek weet hierdie tipe van goeders, want ons wil net so 'n bietjie angle hierso. Okay, right, so, ek weet, hoekom wil ek nou my gewone bak afgooi, nê, nee, en sê, right, luister hierso, skroef dit, ek het nou nie hierdie bak van Toyota af nodig nie, kom ons begin daar. Okay, so, punt nommer 1 is, as jy 'n cruiser bak van die fabriek af gaan koop, hy het die dubbelwanddikte nie, of hy het die dubbelwandplate nie. Wat? Wag eens. So, ek is 'n Ford mannetjie, nee. So ek verstaan dit nie. Wil jy my sê die ding kom sonder diep dika? Hy kom sonder hierdie uit. So met ander woorde, jy het net hierdie ruffles of hierdie profiele aan die buitekant. En as jy wil keer dat jou cruiser nie vol duike is nie, dan moet jy in elk geval die soos ek 'n gasbottel op hom het en hy rol rond teen die ding is vas, dan gaan hy my wheel arches bietjie flare. Ja, jy gaan soos 'n ou Massey Ferguson trekker lyk na die tyd. So okay, ons het dit so geïntegreer dat ons nog steeds ons bakplate word geïntegreer in die bak. As dit beskadig word, ons het die opsie, jy sien hulle is hierso met mooi LNK boutjies vasgemaak. Yes. En so as jy hierdie goed beskadig, jy bel my, jy sê vir my, jy soek 'n stel van hulle, ek grab hulle vir jou, ek stuur hulle vir jou. Ja, dan klaar, dan is hy reg. Dan is hy reg, jy bou hom weer. Love dit. So jy haal hom met hier af? Ja, jy boutjie? Boutjies. Al ons produkte word gerapter coat aan die binnekant. Jy sal sien die Hilux is gewone 2K color match met die bakkie. Yes. Jy sal sien hierdie bak het ook al gewerk. Jy sal sien hy het ook al sy punishment en goeders gevat. Maar dis eintlik wat ons probeer uniek maak en dan het jy nou nog hierdie mooi drop-down toolboxies. Jy kan al jou lekker goodies daar binnekant op stoor. Of wat se naam mag weer oop? Ys, Coke, brandewyn. As okay, yes. Jy weet nê, ons is oop vir idees. Ons fillernek sit hierso en as jy nou regtig wil nê, dan sit ons vir jou fillernek aan hierdie kant dat jy genoeg Coke goed vir jou aan die ander kant van die toolboxie kan bære. So, ons het twee opsies. Ons het either 'n volle dropside bak, soos hierdie wat ons nou hierso display. Hulle is meer die eksklusiewe ou wat op die plaas wil goed live van die kant af. Ja. En dan het ons nou ook die fixed ene. Ons het nou nie een van hulle hierso nie. Ek sal foto's van dit kan oplaai. Maar basies wat dit is hy is solied langs die kante en dan het hy net sy valklap aan die agterkant. Nou wys my gou 'n bietjie hoe val die ding dan nou oop, dat ek nou kan sien. Okay. So. En kyk, as ek hom so kyk, hier's nou 'n klap wat Afrika proof is as ek nou een gesien het. Nee. Ja. So daar so lyk ons klappietjies. Ja. As hulle dan nou so is, kan hierdie ene ook hierso oopmaak. En dan val hy daar. Weet jy, nou kan ek lekker vinnig maklike bal oplaai of iets in hierdie koers of 'n palet met 'n forklift. En daar is ons hy. Heel plat. Alles plat. En ek love hierdie wat julle bygesit het, want nou het ek nie rolbaar nodig nie.
maar my bakkie lyk nie kaal nie. Dit is so en Maar jy kyk hierso, kyk nou hier. Kan ek vir julle wys op die bakkie. Gewoonlik het jy mos nou daar 'n ding sonder 'n rolbaar. Hy mag nie, nê. Nee. Ja. Maar nou met daai ding lyk hy actually goed. En die idee van hierdie hele ontwerp is hierdie is 'n hollow headboard, né? Nee? So jy sal sien aan die binnekant is daar ook boutjies soos by daai ene. So as ons fuellyne lê, dit lê alles hier binnekant. En dan het jy nou nog die opsies as jy nou graag 'n aerial wil opsit, spotlights wil opsit. Al jou wiring is netjies binne in die headboard geberg. Jy het die goed wat rond lê nie en soos by ons eerste prototipe wat ons gebou het ons die oorspronklike filler necks gebruik van die bakkies en dan het hier nou so Ja. vreeslike lelike ding gesit en dan het jy baie min laai spasie. Alles loop hier so netjies af. Dis net daai ding wat daar is gesteek. Hoeveel jaar doen julle al die besigheid? Ek het begin in 2022 het ek my eerste bak gebou. Ja. En- So is nou al 'n goeie 4 jaar wat julle die goede doen. En hierdie is die 4de generasie. Al wat ek wil sê is jy so lank al jou gat gesien het as dit nonsens was, nê. Nee. Okay, en dan jy het aan die begin baie tegnies geraak en jy het my goed verduidelik wat ek nie verstaan nie, nê. Nee. Okay. Verduidelik my jy het iets gepraat van die mounting, iets spesiaal. Okay, so. Julle sal sien hierso is ons rib mounting stelsel. So Yes. met ander woorde, hierdie brackets kom lê so direk op die brackets van jou chassis van die cruiser en jy sal sien albei van ons bakkies is so geontwerp. Die voorste bracket se mount sit binnekant toe en die agterste twee sit buitekant toe sodat jou bakkie se bak kan flex, maar nie te veel laat hy afdonder, verstaan jy? En al ons mounting soos wat jy as jy baie mooi by die Hilux gaan kyk, almal van hulle het rubbers aan die onderkant saam met 'n groot plat washer sodat hy bietjie vernaai het. Want met ons eerste prototipes die groot probleem wat ons probeer oorkom het was die chassis het gekraak waar ons hulle vasgemaak het want hy was te stewig. En hy was nou solid en robust en hy het nie daai flex in hom Hy gehad het nie. daai fleksie wat die bakkie flex ook. Yes. So hierdie is eintlik nou so half en half bomproof as jy dit nou so kan stel. Jy meen julle het geleer. Ons het geleer. Luister hier, watse bakkies doen julle alles? Sover doen ons nou nog net Toyotas, maar ons is nog besig met die ontwerpe en so vir Fords en die nuwe Photon bakkies. Ek hoor daai mense daar in die Laagveld, hulle like die Photon bakkies. So ons het nou begin meer in ander brands in te gaan. Yes. Meeste van die groot rede hoekom ons meestal Toyota doen is daar waar ek vandaan kom in Namibië. Nee, daar's net Toyotas. Daar's net Toyotas. So Jy het nie eens geweet daar's ander bakkies nie, nee. Luister hier, okay. Julle is 'n standaard ton gebaseer, maar as die ouens agri uitchecks toe kom, julle is hier agter die Pera Arena, daar's die Pera, Nemtech. As jy die Remax ding sien, dan weet jy jy's naby, nee. dis net so. Julle kan ons graag kom kyk. Okay, maar as ek nou nie julle sê julle is 'n standaard ton en ek neem aan landwyd, maak nie saak waar nie, julle sorry ouens uit. Dis net so. Ons kan dit vir julle doen, ons kan dit vir julle bou as jy 'n spesiale versoek het op so iets. Ons kan jagtralies opsit, gewone tralies opsit, fiksbakke. Ons doen dit alles. Uitstekend, Devin. Dankie baie. Sjap. Right, soos ek sê. Daar's die ding wat jy nie geweet het jou cruiser nodig het nie, nê. So, as jy en wie wat's nou nice, nê? Watch hierso. Kyk gou hier, nê. As jy nou soos ek is, kyk gou hier. Nee, ek wil julle nou 'n ding wys hier. Nou moet ek hom die ding laat vas, ek het nou net aan iets gedink, nê. Neem my gou af, nê. Nou kan jy actually Okay, soos julle kan sien, daai was nie beplan gewees nie, nee. Toe ek spring, toe gaan ek so, dit was 'n foutjie gewees. In elk geval, linkie bo vir jou onder. Kryf jy so ene. Dis nie beval spys af tot volgende keer. Groete.